Kersfees. Jesus is gebore. En dit is vir julle die teken. Julle sal 'n kindjie vind wat in doeke toegedraai is en in 'n krib lê. Lukas 2 vers 12. Lukas 2 vers 1 tot 20. Die skaapwagters het om die vuur by mekaar gekom waar hulle ontspan het na 'n lang dag van harde werk in die veld. Rondom hulle het die skape saamgedrom, gereed om rustig te raak vir die aand. Een van die skaapwagters kyk op terwyl hy die vonke uit die vuur sien verdwyn in die naglig. Daar was nie wolke nie en mens kon die sterre helder sien skyn. Skielik verskyn daar 'n engel met 'n belangrike boodskap. Die heerlikheid van God het rondom hulle geskyn. Dit het die skaapwagters bang gemaak en hulle het op hulle knieë geval en hulle koppe toegemaak. Toe praat die engel met hulle en sê: "Moenie bang wees nie, want kyk, ek bring vir julle goeie nuus van groot blydskap vir alle nasies. Vandag is daar vir julle in die stad van Dawid 'n verlosser gebore. Christus, die Here, en dit is vir julle die teken. Julle sal 'n kindjie vind wat in doeke toegedraai is en in 'n krib lê." Die skaapwagters kyk op toe 'n hele koor engele sing: "Ere aan God in die hoogste hemel en vrede op aarde." Die skaapwagters was baie opgewonde. Hulle gaan gou-gou Bethlehem toe om alles te sien wat God vir hulle gesê het. Maria, Josef en Jesus is in die stal net soos die engel kom vertel het. Een van die skaapwagters seentjies kniel langs die krib waar Jesus lê en hy glimlag vir die baba. "Ons is nie vreeslik belangrik nie, maar God het ons gekies om te vertel dat die verlosser vir die wêreld gebore is," sê hy. Uit die storie ontdek ons dat Jesus vir elke liewe een van ons gekom het. Memoriseer Jesaja 9 vers 5. "Vir ons is 'n seun gebore, aan ons is 'n seun gegee. Hy sal heers en hy sal genoem word Wonderbare Raadsman, Magtige God, Ewige Vader, Vredevors."